dink ons het die hele ding verkeerd. Ons hardloop en hardloop en hardloop. Nie dat ons vinnig is nie, maar omdat ons bang is vir wat agter ons aankom. Die verlede blaf. Dit byt. En soms jaagt het jou. Maar die ergste is nie wanneer ons weghardloop nie. Dit is wanneer ons besef, ons weet nie wat die regte pad is nie. Jy dalk jou verlede escape. Maar wat nou? Soms vat ons draaie wat ons nie verstaan nie. Met die hoop dat die volgende in jou sal red. Met die hoop dat dit die herinneringe sal wegneem. Die foute, die seer. Maar kom ons wees eerlik. Dit is net 'n kwessie van tyd voor die onbesluit om jy weer te kom byt. Tyd hardloop uit. Ja, is het recht mee, bro? Is het recht, bro? Ja. Is dat ene, ne? Is dat ene? Ja. Is nog een zie? Ah. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja.
Oh ja, het jy ingesê ek is hy boeie, steek het in die hoed met hy Cola, as hulle jou vraag, kyk jy wie is hy, is dit is in Godzilla Oh ja, het jy ingesê ek is hy boeie, steek het in die hoed met hy Cola, as hulle jou vraag, kyk jy wie is hy, is in Godzilla As een Godzilla, ek sê rip, fokke willen, ek is siek, julle, ek nie pille, in my bank is 6 lille, moet sê, se voor hulle, ek sê duinse, eis, dit dop, bleeg het sys, is altyd met eis, en sit jou self in place, en ek is ja, wat sys, betoei, different races, my getuig my van die kindsie wat hy verbou, maar lang voor hy, het ek een klaar vir hom gebou, nou die houwes mag vastkyk, hoe maak hom maar nou, moet ek my uitreken, julle wees ek is gebou, ek sê duinse, eis, dit dop, bleeg het sys, is altyd met eis, sit jou self in place, ek is self wat sys, betoei, different races, pak amisa sunt op, wat die wat opgaan, oh ja, het jy ingesê ek is hy, boeie, steek het in die hoed met hy, cola, as hulle jou vraag, kyk jy wie is hy, is dit is in Godzilla, oh ja, het jy ingesê ek is hy, boeie, steek het in die hoed met hy, cola, as hulle jou vraag, kyk jy wie is hy, is in Godzilla, ek steek het in die game, bro, ek is aan klaar, hooi, ek weet ze like my nie brother, wat ek is klaar voor, as mastermind ook, ek is aan op my topspot, ek het jou namens gehoor, toe wil ek opkots, as Air Force P, wat hy so ek lijn, bro, wil ze uitstem, bro, nou kom ons maak so, as Silver om en ek my bro, is hy dope kid, ek weet sy sal nie verstaan, ek as hy is kidnap, ek is hy darkskin brother, amper soos Mr. Loon, as P, wat goal aan my bro, is hy broom, soos Mr. Davis, brother, bro, is hy boom. Nee, dag nou. Zo. Waar is mijn What Night t-shirt? Ik weet niet, waar zit lastig geloos? Ik heb het op je bed gelost. Ja, dan is het zeker nog altijd op je bed. Maar het moest hier anders. Daar is een mandje voor vuil wasgoed. S'avonds wil ook zo mossig is, man. Weet je hoe difficult is het om die steins uit te krijgen? Zij eet soos een klein babykie, laat je goed mors. Oké. Zit ik compleet nog? Ja, ik kom plein, want ik is de ene waar ik moet stroppen in mijn handen. Zo. Doe je waar niet? Je moet daar kopje een nieuwe wasmachine. Oké? Dan is al jouw schroop daar voorbij. Wat? Niks. Dat is maar net. Ze laat me thuis voelen. En ik love hij. Indag iets het lijkt amper zo, ik zoek net iets om aan te gaan. Ik heb al zo moe geluid. Ik kan het niet. Mensen maken mij mal. Ik ooit die leven zien. Oh, ik is zo dankbaar voor jou als ik afdag. Imagine, het lijkt ons schuld voor me. Maar anyways, zij zijn stil. Menta. Ik is maar niet genoeg. Ik weet dat was koffers. Die stress ik me op. Sim. Het is zeker als net stress. Poes, dan maar door de weg. Wat gaan aan? Jongens, ik dank het nog aan. Ik denk er zo bij. Wat? Zijn er nog 30 minuten hoor? Ja, maar zoals ik gezegd, ik moet iets gaan doen zo. Oké. Wat zoekt ze? Ik kijk maar naar de zijn of waar is. Ami is hij hier.
Het sy die geteken? Is mooi. Kyk nee, ek weet jy wil hier wees. Maar wat dit weer is, weet net dat sy's altyd weer kom beoor. Okay? En jou ma wil net die beste vir jou. As dit waar was, het ek hulle my ingelos. Dis complicated. Maar dit gaan nie oor jou nie. Natuurlijk, dit gaan oor my broer, dit gaan oor my pa, dit gaan oor almal behalwe my, net soos altyd. Ek sê jammer. Vir hoe lang moet ek die keer weer doen? Paar weke. Maar dit gaan nie so lang wees. Intussen kan ek dit sê, baie dinge doen. Soos wat? Laat ek 'n bietjie ding daar. Dan kry jy vir jou so lank as reg. Dit gaan 'n baie lekker vakansie wees. Ja. Wanneer komt zij niet erop? Nog nie seker wat hy sê. Maar binnekort. Hij is de laatste in. Weet, ik hoor die jongens, praat nog een beetje van mij. Als ik geistig raak, hulle blikjes aan stommen, ze vindt testig. Reis ik aan voor je gezicht, ik zie niks die. Maar ik is voor en niet best, ik hoor die jongens, praat nog een beetje van mij. Als ik geistig raak, hulle blikjes aan stommen, ze vindt testig. Reis ik aan voor je gezicht, ik zie niks die. Maar ik is voor en niet best. En kasi naman ang Idris, hari man din fitness. So, fitness eh. Oh, native boy! Sien sy's terug. Hoe lyk dit? Is hy reg vir die season? Wat dink jy? Lekker man, my laitie, lekker man. Wie weet, miskien kom julle weer op die plek die jaar. Almal weet mos, hulle verloop regel teen ons. Sal sien. Ons sal sien, ja. Maar nou weer nie weer al op soos die laas keer gehaal het. Hoor jy van my? Smart.
Okay. So, ons doen nou al die vir 'n lang tyd. En ek wil net klink so dom. Okay. Klink dom. Kan ek vas sê? Kan ek dit vas sê? Kan ek dit vas sê? Kan ek vas sê? Wat ek vas sê? Okay. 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 Right. So, sal jy met my Dankie vir jou geduld, sê. Swan. Ek wil weet wat aangaan. Kyk, die skere bevestig wat ons al reeds vermoed. Jou aanvalle, dis terug. En hierdie keer is daar klein beskadiging op die beintjies. Beskadiging. Nou, het is nog nie lewensgevaarlik nie, maar dit verduidelik serieusness van jou laaste episode. Dis hoekom jy voel buite balance, mood swings, moegheid. Ek sien. Ek gedog ons net stres of iets. Dis meer as stres, hè. Dis meer as stres. Jy moet onmiddellik op medikasie kom om die aanvalle te beheer. Jou brein te beskerm. Dit gaan sterk wees, maar jy moet aanpas. En wat as die medikasie in die weekie? Dan kyk ons na operasie. Dis nie 'n vinnige besluit wanneer ek weet. Ons sal 'n klein resessie oorleef. Verwydering van die area wat die misbrand veroorsaak. Dis risky. Memory, toespraak, selfs emosies kan geraak word. Jy is nog jonk. Jy het nog 'n keuse, maar ons sal vandag moet speel, sê. Jy is sterker as wat jy dink. So, jy doen nie gesien nie, kan jy help? Dis nee, help my graag. Nee, dit is nie waar. Dankie. Weet julle aan wat het ek gedink?
'n roadtrip pos almal. Wat? Ja. Dink gou net hoe lekker gaan dit vir ons wees op die pad. En nuwe mense te meet. Klink hy nie so span nie. Dat kan expensive. Shut up. Wat weet jy? Miskien kan ons dit in Desember maak. Van almal is mos vry daai tyd, dan nie? So buiten kry ons. So ouens, hierdie tyd gekry om julle te sê en die bad. Daar's iets wat ek beplan om te doen. Wat is hy? Ja, is alles oké. Wow! Yo, is hy ernstig? Ja, Susan, ernstig. Ik heb nooit gedink die dag sal kom nie. Ek ook nie. No offense, Boeta. Is trots op jou. so wat plan jy nou mee te doen? Ek beplan nog wat binnekort. Al wat ek sê is ons moet meer tyd saam spend. Huh? Wat is aan die van tyd? Ja, waarvan praat julle? Dat van die video's met haar roadtrip. Sounds expensive. Dis wat ek gesê het. Het jy al ooit gewonder wat sal gebeur as alles op 'n einde moet kom? Waarvan praat jy? Ons bond, vriendskap. Wat is iets moet gebeur met een van ons? Of wat is een van ons moet iets oorkom? Wow. Een episode van Life and Death. Nou is hy 'n filosoof. Jy lyk dank seker punt. Ek bedoel, wat as iets op pad is wat ons van weet. Ag, die, stop dit nou. Ek weet jy nou spookdrome. Ek weet dit klink dom, maar hier is ernstig.